Hallo, ek is Ronel Besuidenhout en jy luister na ons lydingstyd dagstukreeks. Ek noem dit 40 dae van oorwinning. Vandag is die 6de dag in lydingstyd en ons gesels met mekaar oor die oorwinning oor skaamte. Hebreërs 12 vers 2 sê: Ter wille van die vreugde wat vir hom voorgehou is, het hy die kruis verduur en die skande verag. Skaamte is dikwels dieper en meer verlammend as skuld. Terwyl skuld vir ons sê ons het iets verkeerd gedoen, is skaamte daardie donker stem wat aanhoudend fluister: Daar is iets fundamenteel met jou fout. Dit laat ons wegkruip agter maskers en dwing ons tot 'n eensame stilte. Dit laat ons glo dat ons nie waardig is om werklik deur ander gesien of selfs deur God liefgehad te word nie. Jesus het egter nie net ons fisiese pyn gedra nie. Hy het doelbewus ook ons skande op hom geneem. Aan die kruis is hy verneder. Hy is ontbloot en bespot, nie omdat hy skuldig was nie, maar sodat jy nooit weer in skande hoef te leef nie. Die skrif sê hy het die skande verag, wat beteken hy het dit van sy vernietigende mag ontneem. Oorwinning oor skaamte gebeur wanneer jy toelaat dat God jou sien presies soos jy is, sonder dat hy jou daaroor wegstoot. Ek wil graag vir jou bid. Here, ek bring my skaamte in u lig. Dankie dat u my nie wegstoot nie, maar my nader trek. Help my om te glo dat ek waardevol is in u oë. Leer my om nie langer weg te kruip nie. Amen. Môre gesels ek weer verder met jou in ons dagstukreeks oorwinning.